1 Kronieke, hoofstuk 13. En David het raad gehou met die owerstes oor 1000 en oor 100, met elke bevelhebber. En David het aan die hele vergadering van Israël gesê, as julle dit goed vind en dit van die Heere onze God is, laat ons ons versprei en na ons broers stuur wat nog oor is in al die landstreke van Israël. En saam met hulle na die priesters en die leviete in die stede waar hulle weiveld het, dat hulle by ons by mekaar moet kom. En laat ons die ark van onze God na ons toe oorbring, want in die dae van Saul het ons daar nie na gevra nie. Toe sê die hele vergadering dat hulle so moes doen, want die saak was reg in die oë van die hele volk. En David het die hele Israël versamel, van die Sior in Egypte af tot by die ingang na Hamat, om die ark van God uit Kirjat Jearim te gaan haal. Daarna het David met die hele Israël opgetrek na Baala, na Kirjat Jearim, wat aan Juda behoort, om daar vandaan op te bring die ark van God die Heere, wat op die Gerubs troon, waaroor die naam uitgeroep is. En hulle het die ark van God op een nieuwe wa vervoer uit die huis van Abinadab, en Usa en Achio het die wa gedrywe. En David en die hele Israël het voor die aangezig van God met alle mag gespeel, sowel met liedere as met siters en harpe en tamboerijne en simbale en trompette. Toe hulle by die dorsvloer van Kidon kom, het Usa sy hand uitgesteek om die ark vast te hou, want die osse het gestruikel. Daarop het die toren van die Heere ontvlam teen Usa en hy het hom getref, omdat hy sy hand na die ark uitgesteek het, sodat hy daar voor die aangezig van God gesterf het. En David het ontroerd geword, omdat die Heere 'n skeur aan Usa geskeur het. Daarom het hy daar die plek genoem, Peres Usa, tot vandag toe. En David het daar die dag vir God bevrees geword en gesê, hoe kan ek die ark van God na my toe bring? Daarom het David die ark nie by hom in die stad van David laat inkom nie, maar dit laat wegdraai na die huis van Obed-Edom, die Getiet. En die ark van God het by die huis van Obed-Edom in sy huis gebly, 3 maande lank. En die Heere het die huis van Obed-Edom geseën met alles wat hy gehad het.